Nog een koppie koffie kan die einde van die aand net nog 'n wyle uitstel voor ek huis se kant toe staan, want te skielik is die tyd verby en sal ek haas my rein kry, te gou moet ek goed in huis toe gaan. Nog een koppie koffie voor ek gaan. Wanneer stiltes tussen woorde slaan soos vuiste teen my ore, en ek weet dat jy ook moeg is en dat jy wil bed toe gaan.